bekommerd. Daar is soveel wat ons nog nie gesê het nie, jy weet. Dit is maar wag nou 'n bietjie. Jy kan nie alles sê in 'n zak en pak konsert. Die groot idee was gewees om iets te doen. Om vir eerstens te sê dankie vir 40 jaar vir ons wat ons kon gedoen het en dankie te sê vir die mense. So as jy dit nog langer maak, dan gaat jy oor die 2 ure en dit raak dan nee, verstaan, maar kyk daar's aspekte byvoorbeeld van jy weet die my opera tyd, my vroeë tyd, die tyd wat jy filmwerk gedoen het, jou weer kan die nag, daai goed. Ons het dit nie in nie. Ja, maar as dit so vreeslik belangrik was, dan moes ons dit ingesit het, maar die goed wat daarin is, is ook belangrik. So ernstig moet jy ou stop. Jy kan nie aanhou en aanhou en hoeveel keer kan jy nou vir iemand dankie sê? Ja. Hoeveel keer kan jy nou vir iemand vertel van en weet jy wat se interessante ding het nou nog met my gebeur? Nee, so, maar ons moet nou baie na oor die teater. 17. Wat is dit? Okay. Moet seker sê ek draai net. Nee, ek gaan ons hoop dit loop lekker. Ja, maar dit behoort. Ah, hier sou Dusty ook. Ver in die Wes-Transvaal destyds nog een van die mielie-driehoekse punte. Klein plekje in die naam van Lichtenburg. Is nou ook nie meer so klein nie. Maar plat Wes-Transvaalse plek, die dorpie sit so 'n bietjie op 'n knoppie en daar het ek groot geword. En wat ek hou van Wes-Transvaal is die feit dat dit jou leer om nederig te wees, want wragte jy kan hierdie jaar fantastiese reën kry en dan floreer alles en die mielies groei pragtig. En dan kan jy weer 'n jaar of meer kry wat dit glad nie reën nie. Kyk net die mooi tuin van Vaxwood. Dis net heerlik. Ja, daar was nie so baie doringbome nie. Heerlik. Vermaaklikheidsbedryf nou al vir 40 jaar. En dit is nou van die Transvaalse Raad vir Uitvoerende Kunste af tot vandag toe. En ek het al seker goeie 7 sakke sout opgevreet in hierdie bedryf. En die grootste deel van die 40 jaar was my persoonlike vrou saam met my. Ja, so sê sy. Sak, ek wou nog altyd gehad het jy met my in die kolleg sit. Dit is om net so lekker gevoel in die theater, die ligte, die donkerte van die theater, die afwagting. En so was het vir my oor hierdie 40 jaar, vandat ek begin het met opera sing, Peter Grimes, Don Carlos, daar die afwagting in die aula voordat hulle vir jou roep, en ook verder met ons werk as in die theater en in film en al daardie verskeidenheid van genres, daar was altyd hierdie afwagting, die lekker kriebeling hier agter by jou rug af, om te weet is nog 5 minute, nog 'n minuut. En dan die roep on stage. En jy weet jy is goed voorbereid, jy het alles gedoen wat jy moet doen, en toch is daai senuwe afwagting, dit bly. Dit is amper soos wanneer jy op 'n lughawe sit en jy wag vir jou vlug om aangekondig te word. Nou het ons so 'n ding gedoen, Peter Grimes moderne opera, en jy so oudtyd so hoekie en goeie aan, en as ons so klomp mense daar in die Engelse platland, en sing ons koor nou, the cold beginning of another day. Met daai tyd het ek nog die dramatiese sopraanstem gehad. Nou het ek net hierdie alternatiewe alt. Ja, maar daai klink bietjie anders dan, hè. Is nie soos wat Kurt Darren se goed nou. Dit is net bietjie anders. Ek wil julle nou nie aanjaag nie, maar absoluut. Zak is daar rechts. Ja, as jy hom so gooi, hoop hier nie. Want hy hom net so bietjie ons voorste skadu wees wegvat. Moet dan die mag dan, wat was dan die se so hoogtepunt en dan die se loopbaan? Sjo, dis nog wel 'n diepe hoogtepunt. Weet jy, eintlik is my lewe vir my soos 'n tafereel verby. Ek as ek nou met hoogtepunte uitsonder, ek dink die opera daar, dit was my begin, dit was daai lekker eerste stap, dis soos mense eerste baba, dis
jou eerste ervaring van die verhoog, dit was voor my speciaal. En ek dink die eerste keer wat ek by die senior geselskap van Trik was, kan hy kwijs doen. Dit was hoogtepunt. Hoogtepunt hierdie Willie Walie, want ek het my kinders en die volk help groot maak daarmee. Ek was jou hoogtepunt geweest. Sak, jy is my hoogtepunt, jy is my laagtepunt, jy is my geliefde, jy is my vernoot. Hy vra my loopbaan, so hoogtepunt. Ek is betekend hier sommer die renbaan. Sak, dat het my nou baie nieuwsgierig gemaakt. Wat is jou hoogtepunt? My hoogtepunt van die hoogtepunte? Ja, nee, dit is moeilijk, want alles is my so lekker. Maar as ek nou aan jou loopbaan denk, dan staan dit vir my nou uit, vir my jou beste werk, wat Weers kan die nacht. Hartseer wals, en sê ek, goed, dit was iets anders. Dit was lekkerder, of ander hoogtepunte. Daai type goed, waar jy as ernstige acteur gespeel het. Want ek is so bang, die mense denk, ek is net een comic actor. Ja, maar ek kan bly die ernstig wees, hoor. Om mense te laat huil is in elk geval baie makkeliker as om mense te laat lag. Oudem Zak, is een mens nog na 40 jaar verlief? Wie, dat is die dis wat baie mense nie verstaan nie, en my vrou verstaan het nie eens altijd. Ek is baie lief van, maar ek hou nie altijd van. Verstaan jy dit? Ek verstaan het glad nie. Dat is goed wat sy doen wat ek niks van hou nie. Maar oorlaat jy so baie lief is vir iemand, dan kan jy dit vergewe en daarmee samenlewe. Maar hou van en lief is twee verskillende goed ouwe. Nou soos wat? So, ek wil net weet van weet. Ach, soos bijvoorbeeld wag. Ek hou nie van wag nie. Jy weet, dis ek al goed bijvoorbeeld soos ek val om in die rede. Ja, jy weet, ek sal bijvoorbeeld begin met die story en ek wil nog die story vertel, dan dink sy oor 40 jaar weet sy so goed wat ek gaan vertel, en vertel sy die story verder, en is glad nie die story wat ek wil vertel. Ja, maar dan, jy weet nooit wat ek gaan sien, al die uniek. Ja, ek het altijd gedink, hoe lekker sal het wees om een vreselijke pretty actrice te wees. Het jy nie nodig het om al jou vakjes te moet optouch nie. Het jy nie dink, hoe kan ek my lelik kry? Zodat ek een karakter kan doen. Maar weet jy waarvoor wil ek nou vir jou dankie sê vandag is, dat jy vir my ruimte gegin het om net magta te wees. Maar nie so begin nie. Don't go there. Heel moeilik eerste jaar was jy gewees. Ons op universiteit, ek derde jaar en jy sit hierdie windgat eerste jaarkie. Wat vir my wil vertel, sy is nou nie meer lis vir kinderachtigheid nie. Ja, maar verstaan jy, in my hart nie, is ek nou op pad om net te kom drama swat, om hierdie groot opera. Opera, sanger. Diva, ek wil een diva gewees, het nie sommer net te sangen. En hier kom jy, en jy maak alles. Juffrou van Bouillon, jy moet inskakel by die drama departement as eerste jaar. Hoekom was dit vir jou so belangrijk? Ja, het is samenwerking. Die drama is een collaboratieve kunst. En ek bedoel, daar is jylle Pretoria op en jylle besluit jylle contract in twee woonstelle van ons af. Nee, dit is verkeerd om. Was jylle eerste? Ons was eerste. Want my neef hulle het die woonstel, Annette en Hans Barna, het die woonstelblok besit. En toe kom jylle. En of trek? Die mediese en die rechts en die watse mediese. Drama. Drama studie. En jylle trek daar. En jylle saag jylle eetkamertafel sy poote af om hom by die deur in te kry. Dat was nie my skuld geweest. Maar die gangekie waar jy moest draai was so s'nachts, toen moest ons die poote afslag. En weet jy, as gevolg van die tafel wat toen nou te laag is, kyk jy sê jou rug breek, dis jy by ons wat. Ja. Toen ons besluit, ons gaan vir ons nou een lekker ding bou, wat op een groter hoër vlak is waar jy kan staan en studeer. Weet jy wat onthou ek die beste van 304, is die halfmas gordyne wat jou ma vir jou gestuur het. Ja, maar dit is nie so my plan nie, my maat gedink, en sy rechte size, maar dit ons hulle gewas, die krimp hulle bietjie. En ek sal nooit vergeet, dit was vir ons een groot voorreg gewees, Adam Small, wat vir ons die eerste keer vir Blankes toestemming gegeet om Kanaai Kwaisto te doen.
Die muziek was voor mij zo fantastisch. Ah, liedjes, die Kaapse liedjes. En die wonderle die eier boven in die boom. Kams is die knop dier, Kams is hy dier. Hiet hiet die lap bekam. Hiet hiet die lap bekam. Hiet hiet die lap bekam. Jan want aan het omkom op sokies. Vrijelijk. Kaliruma, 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 peace, heart, evangelie. Kan daai 3 weke voor ons Bosveld Hotel die movie geskiet het. Toe kom ons agter die ou wat vir ons die geld bewillig het is 'n imposter. Hy het dit nie, hy het van die aardbol af verdwyn en ons het allemaal klaar gekontrakteer, ons moet skiet. En daak so wonderlike pa wat inkom en my male en allemaal kom en ons help en ons maak planne en ons loop leen die geld teen verskriklike rente en ek kry net hierdie benoudheid oor my en ons moet binnen 28 dae moet ons hierdie film klaarskiet, want ons begroting is so klein. En een babiekie op die heup, en as ek baie daan daar dink, dan dink ek, oh. Jy het nog nooit iemand gesien met die hoofdpijn. Goeie geld. En dan, ewe skielik, dan stop alles net. Dit is mis die snaakse ding wat gebeur het met die SABC deesdae. Hulle het goed gestop vir geen rede nie. Net om stop is. Hulle het nie geweet hoekom nie. En ewe skielik sit jy werkloos. Sonder werk van baie goeie inkomste na niks toe nie. Romie, dan begin jy voor. Heel voor. Maar dit is lekker. As jy dan nou weer by die heel voor begin en jy kom ergens uit. En dis die sak sit. Sakke. Sewe sak. Ja. People like show. People they smile when they are low. Yesterday they told you that you won't get far. Opening night and here we are. Muziek is deel van ons familie. My oupa was orlis gewees al die jare. En ek onthou daai groot hande van hom wat hier op die C-kruis en die F-kruis majere en meneere gespeel het. My mond het oopgehang. Ek kon vir ure langs sy klavier of langs die orrel staan. My ma en my pa het in die Asaf koor gesing van nou JBZ Keet. En toe ek natuurlijk nou begin drama klas neem, toe ek besef maar drama is eintlik 'n baie gemaklike, natuurliker manier om jou uit te leef as noodwendig formele opera. Jy weet, opera het 'n baie meer formele styl. En is dit vir my so 'n wonderlike uitlewingsmiddel. My hele hart en my wese is daarin. Welkom by ons 40 jaar van nostalgie. Zat een pak, verwelkom ons hier. Samenwerk in diezelfde bedrijf werk. Is die moontlikheid goed dat de mens dat kan jaloers raak en sê, hoekom kry jy meer werk as ek, of hoekom het jy nie soveel belangstelling in my werk as ek en jou nie. Ek het dit al baie gehoor. Ek
dink dis hoekom hulle sê huwelik is slegs vir volwasse mense. Want by ons het dit gelukkig nie gebeur nie. Want my vrou is so kreatief. As jy dink jy's nou besig met iets, dan dink sy vir haarself iets uit. En soek werk en maak werk en veroorsaak werk. Ons is baie goeie kritici van mekaar. So, want dis die een persoon wat jy half seker van is. As hy vir jou sê, dit was swak. Hy sê dit nie vir jou oor hy jou wil verneder nie. Hy sê dit juist vir jou oor dit opheffing is en gesonde opbouwende kritiek is. En dis die een persoon van wie jy verwag goeie opbouwende kritiek en nie, een jaloesie streep van, nee, jy, dit was nou daarom nie so goed soos my nie. Nie. Weet, so, ek dink nog aan dit help baie. Ek kan nie dink dat een mens in die aand kan gaan slaap of die môre kan opstaan en nie vir iemand in iets groter as jy kan dankie sê nie. En jy kan die môre wakker word nie, sê nie, dankie Here vir een wonderlike, lekker warm bed in een huis en liefde en soveel dinge. En as jy jou lys van dankies klaar gesê het, is die paar goed wat jy nou mee moet stoei ook nie meer so erg nie. En ek is ook meer een dankie sê mens as een vraag mens. Want so baie mense wat sê, ja maar jy moet bid daar oor. Bid vir die Here om hierdie ding vir jou te gee of vir jou raad te gee of hoe jy die probleem moet hanteer en so. Dis waar, nee, ek bid daar oor. Maar nie baie lang nie. Maar ek sê nogal redelijk baie dankie. As dit dan klaar gebeur. Want ek voel dis, dan kan ek volgende keer weer vraag. Het is ook my belangrik om in die mens self te glo. Dit is, ek het baie lang gesukkel om bijvoorbeeld selfvertroue te kry met sang. Dis nou snaaks om vir jou dit te sê, maar ek het vreselike spanning gehad. Ek moest leer om daarby verby te kom. So jou geloof in jouself is ook baie belangrik, sou ek sê. En dat mens geloof moet hê in die mense saam met wie jy leef en werk. En ek vertrou hom so, in die sin dat ek altyd weet, hy is positief. As alles pikswart lyk rondom ons, dan teken hy 'n plan. Of hy het weer 'n projekkie, of hy het 'n ding. En daardie dinge is vir my, het my staande gehou vir baie lank. Kinders en muziek, kinders en vreugde, ek kan dit nie skei nie. Ek dink die wonderlikste ding wat met my saak gebeur het, is dat ons besluit het om wel kinders te hê. Ons het op 'n tyd gedink, joh, dit is 'n onregverdige wêreld om kinders in te bring, want dit is so onreëlmatige lewe. Daar is nie regtig vaste routine wat nodig is vir 'n kind om binne dissiplinêre dinge groot te raak nie. En toch op die ou einde het ons gesien hoe geweldig aanpasbaar is kinders. Hulle weet nie wat ons lewe so verryk. Hy het vir ons dinge geleer om te weet, hy is nie 'n klein zak of 'n afdrukkie van Magda nie. Hy wil homself wees. Kinders is die lekkerste goed en dis die moeilikste goed. Want jy daar is nooit plek vir selfsug as jy kinders het nie. Want snaaks genoeg, dink jy altyd eers aan jou kinders. Jy kan nog kwaad wees vir iemand anders ter of 'n venoot of 'n ding, kan jy dalk nog sê, jy weet, ag nee, wat ek gaan nou nie maak soos jy sê nie. Terwyl kinders, hulle vraag jou een ding en jy sal regtig jou best probeer om te doen wat hulle sê. Solank het binne perke, jy mens met 'n seentjie en 'n dogtertjie, dit is verskriklik lekker om al twee soorte te hê. Want as jy net die een gedeelte het, dan sê jy altyd wonder, hoe is dit om 'n dogtertjie te hê? En 'n pa en 'n dogtertjie en 'n ma en 'n seentjie. Onheilige alliansie. Dit is 'n verskriklik lekker alliansie. Daar was soet tye en daar was suur. Lekker en minder lekker, maar het is wonderlik om te sê na 40 jaar. No regrets. Toekomsdrome moet nie opraak nie. En, maar nou raak het ook ongelukkig so met, soos het een mens ouer word, gaan goed herstikken en goed word reggemaak en breek. En weet jy, jou
jou klem skuif. Ek sal graag dit en dat nog wil doen, mits jou gezondheid hou. Dit is nogal. Ja, dit is belangrijk, baie belangrijk. En ek denk mens moet ook koester en waardeer, dit is nie sommer net een gegeven nie. Maar toe ek nou 60 raak, toe stuur ek my kinders my volgende 25 jaar plan. Toe sê hulle, gaan jy nog so lang hier wees. Toe denk ek, mens moet altyd soos ek sê plan hee, en ek wil nog graag so baie reis en allerhande dinge doen, maar nou raak die bunions op my seer en jou knie en die goed, jy weet. Nou sê ek al wat ek my kinders sê, onthou ek rij na 46 voort. Maar binnenin is ek nog hierdie jong, op en wakker, klein karriekie wat nog alles wil doen en kan doen in my kop. My herinnering aan jou sal ek altyd vasthou en die lied in my hart bly 'n lied wat verteer. Ni le bien, quoi ma vie, ni le mal, tu femme est vital. Non, rien, rien, oh, je ne regrette rien, car ma vie.